Kom ons vra 'n bietjie hoe die AP Kerk begin. Dit het nie uit die lug uit geval nie. Dis 'n klomp mense wat bymekaar gekom het en gesê het, hoor, ons dink ons moet 'n nuwe kerk begin nie. Daar was 'n geskiedenis. En die geskiedenis het nie eers in Suid-Afrika begin nie. Die geskiedenis het wêreldwyd begin. Want wêreldwyd het mense die Bybel anders begin verstaan. Hulle het die Bybel anders begin sien en hulle het ook die Bybel anders begin verstaan. Nou, om dit te verstaan moet ons die vraag vra, hoe het gereformeerde mense, hoe het hulle die Bybel gesien? En dis eintlik eenvoudig, en ek maak dit deur hierdie prentjie duidelik. God het sekere dinge gedoen en hy het hierdie dinge vertel vir mense, hy het met mense gepraat. Hierdie mense, die Bybelskrywers, het dit wat die Here gedoen en vertel het opgeteken, neergeskryf. En ons lees dit vandag. So dit was die proses. God doen sekere dinge, God sê sekere dinge. Hy gebruik mense om dit neer te skryf en hy inspireer hierdie mense deur sy Heilige Gees om alles presies so neer te skryf soos hy wil hê ons moet dit verstaan. En ons lees dan dit wat in opdrag van God en onder leiding van God se Gees opgeteken is. En daarom kan ons sê, ons sien die Bybel as die foutlose woord van God. In en deur hierdie Bybel praat God met ons. Daarom staan daar hier, die woord is die waarheid. Maar die probleem is dat ander mense die Bybel begin sien het meer soos 'n gewone boek. Dis die woord van God in mensetaal waarin foute voorkom. So, hulle sê, en ek het daar die prentjie van 'n, ek het die internet gevra, gee vir my 'n prentjie van 'n liberale predikant. Dit het hy die prentjie vir my gegee. Nou wat sê hulle? Hulle sê, nee man, kyk, in en deur die Bybel praat die Bybelskrywers met ons oor God. Ons sê, wat die Bybel sê, sê God vir ons. Ander sê, nee man, nie alles in die Bybel is vir ons vandag bedoel nie. So daar is 'n groot verskil tussen ons siening as gereformeerdes en die meer liberale se siening. Liberaal beteken mense wat nie meer vashou aan die leer wat deur die eeue oorgelewer is aan ons nie. Ons gereformeerdes sê, hierdie is die woord van God. As ek hier oopmaak en ek lees, dan hoor ek God met my praat. Hulle sê, nee man, kyk, hier in die Bybel het mense dinge opgeteken wat hulle met God ervaar het. So as hulle nou een of ander verlossing beleef het, dan het hulle dit opgeteken. So dis mense se werk. Ons sê is God se werk, hulle sê hoofsaaklik mense se werk. En mense, die Here gebruik dit. Hy gebruik hierdie mens se werk om sy doel te bereik. Maar dit beteken dat hulle ook sê, sommige dinge in die Bybel is vir die mense van daardie tyd bedoel en nie vir ons meer vandag nie. So as ons byvoorbeeld in die Bybel lees, dat die Bybel sê, Paulus skrywe en sê, ek laat vrouens nie toe om in die gemeente te praat nie, met ander woorde, om predikante te wees nie, dan sê hulle,
Nee man, dis eintlik net vir die Bybelse tyd bedoel. Dis nie vir vandag bedoel nie. Ek bedoel, vandag kry ons mos dat vrouens in elke beroep optree. Hulle kan dokters word en wetenskaplikers, hulle kan politici wees, hulle kan 'n president van 'n land wees. Hoekom kan hulle nie preek in die kerk nie? Ons sê, omdat die Here se woord so sê. Dis nie ons nie. Dis die Here se woord wat dit sê. Ons probeer net gehoorsaam wees aan daardie woord. Nou ja, so dit dan gebeur dat die mense ook die Bybel begin gebruik het om hulle eie idees te bevorder en veral politieke idees. Baie mense het die politici begin napraat en so het politiekery in die kerk gekom. En so sê die liberales, kyk man, die Bybel sê eintlik niks oor rasseverhoudings. Hoe moet ons teenoor ander mense van ander volke en rasse optree nie? Die Bybel sê net ons moet mekaar lief hê. Dis al wat hy sê. En daarom is aparte kerke vir verskillende volke sonde. En uiteindelik in 1986 het die algemene synode van die NG Kerk gesê hoe hulle die saak sien. En hulle het hulle beskouings neergeskrywe in hierdie boekie wat julle daar sien, Kerk en Samelewing. En dit was vir 'n groot skok vir baie lidmate gewees. Want in die boekie het hulle onder andere gesê, apartheid is verkeerd en is dus sonde. Die goeie bedoelings wat daar was om te sê, maar elke volk hier in Suider-Afrika moet homself regeer. Dis verkeerd. Ons moet gemeng wees. Dis verkeerd. En daarom het hulle ook gesê, aparte kerke vir verskillende volke is sonde. Elke kerk moet oop wees vir mense van alle rasse. So ons mag nie 'n kerk hê waar ons sê, maar hierdie is die kerk wat fokus op Afrikaners. Dis verkeerd. Dis rassisties. Nou, julle kan dink dat baie mense in die kerk ongelukkig was met die synode se besluite, want al die jare het die kerk gesê wat hulle nog geglo het. En nou ewe skielik kom sê die kerk iets anders. En 'n groot groep kerklidmate het gesê, ons wil nie politiek in die kerk hê nie. Ons wil nie hierdie politieke praatjies in die kerk hê nie. En hulle het toe bymekaar gekom en 'n klomp mense wat nou leiers was gekies om met die algemene synode se mense te gaan praat oor hierdie saak. Hulle het hulle self die voortsettingskomitee genoem. En hulle het toe ook 'n boekie geskrywe waarin hulle antwoord, waarin hulle sê hoe hulle oor die saak voel. En hulle het die boekie genoem Geloof en Protes. En toe het hulle nou probeer om met die mense van die synode oor hulle ongelukkigheid te praat en te vra dat die kerk weer moet dink oor hierdie beleid van hulle in Kerk en Samelewing. Dat hulle dit moet verander. Maar die mense van die synode wou nie eintlik praat nie, wou nie luister nie. Hulle het gesê ons glo ons is reg. En toe het op 27 Junie 1987 omtrent 2000 van hierdie mense wat so ongelukkig was bymekaar gekom hier in Pretoria in die Skilpadsaal. Dis daar in ander kant die middestad van Pretoria. Ek dink die Skilpadsaal bestaan meer nie, bestaan hy nog? Skougronde. Skilpaddop. Ek dog het verander na die Skilpaddopsaal. Ja, is net 'n dop. Nou ja, toe het hulle daar bymekaar gekom en
Die voorganger was Dr. Dr. Willie Libbe, wat intussen nou ook al oorlede is. En hulle het toe die saak bespreek en uiteindelik het Dr. Willie Libbe hulle gesê, hier's 3 keuses wat julle moet maak. Kom ons vergeet maar alles en ons gaan aan soos voorheen. Kom ons bly in die NG Kerk en ons probeer maar aanhou om met hulle te praat en dinge reg te stel. Of ons begin 'n nuwe kerk. En uiteindelik het 83% van die mense wat daar was gesê, nee, ons is moeg gepraat. Hulle luister in elk geval nie na ons nie. Daar's te veel politiek in hulle koppe. Kom ons begin 'n eie kerk. En toe is die AP Kerk amptelik gestig. En daarom vier ons elke jaar 27 Junie die verjaarsdag van die AP Kerk. En gou het daar oor die hele land 'n hele klomp AP gemeentes tot stand gekom en uiteindelik het hulle saamgekom as 'n kerkverband, gemeentes wat met mekaar ooreenkom. Dis wat ons glo en dis hoe ons gaan leef. Die AP Kerk. En op 8 November 1987 word die AP Kerk Pretoria Oos gestig. So elke jaar 8 November dan vier ons die verjaarsdag van ons gemeente. Nou ek praat baie van die AP Kerk, wat 'n soort kerk is die AP Kerk? Ek het ook baie keer gepraat oor gereformeerd. Die AP Kerk is 'n kerk in die gereformeerde tradisie, die gereformeerde wyse van verstaan van die skrif. Maar wat beteken gereformeerd nou eintlik? Wat is 'n gereformeerde kerk? Nou om dit te verstaan moet ons 'n bietjie teruggaan in die geskiedenis. In die Nuwe Testament was daar al 'n kerk. Paulus skrywe byvoorbeeld aan die verskillende kerke in Galasië, aan die kerk in Rome, aan die kerk in Korinte. So daar was al 'n Nuwe Testamentiese kerk. Wat ook met mekaar in verband gestaan het, hulle het mekaar gehelp. Die kerke oral in die wêreld het geld bymekaar gemaak en vir die kerk in Rome, in Jerusalem gestuur, want die kerk in Jerusalem was arm en hulle moes 'n klomp weduwees onderhou en so het hulle dan die kerk het oor die hele wêreld, destydse wêreld het bygedra vir die gemeente in Jerusalem. En so die kerk ontwikkel. En uiteindelik, om 'n lang storie nou kort te maak, het die kerk in Rome die belangrikste geword. En dit het aanleiding gegee tot wat ons verstaan as die Rooms-Katolieke kerk. Katoliek beteken algemeen. Die algemene kerk, maar met Rome as die hoofkerk. En die man wat biskop is van Rome, hy is eintlik die hoof van die kerk, die paus van die kerk. Paus beteken vader, so hy is die grootvader van die kerk. En toe in die jaar 1054 na Christus, anderswoorde 1000 jaar na die Nuwe Testament, het hierdie kerk in 2 geskeur. Jy het die Rooms-Katolieke kerk gekry en jy het die Ortodokse kerk gekry. Nou ek gaan nie langer in op die Ortodokse kerk nie. Dit is baie interessante geskiedenis, as jy groter word en meer verstaan, kan jy dit gerus lees. Maar ek wil hê ons moet die lyn van die Rooms-Katolieke kerk volg. Uiteindelik hierin, sal julle onthou, het Luther sy 95 stellinge
aan die kerkdeur in Wittenberg gespyker. Wanneer het dit gebeur? Watter jaar? 1517. 31 Oktober 1517. Nou die Rooms-Katolieke Kerk was kwaad vir hom gewees. En verhoudinge het al meer versleg, totdat Luther as het ware uitgeskop is uit die Rooms-Katolieke Kerk en so die protestantse kerke tot stand gekom. So genoem omdat hulle geprotesteer het teen die leer van die Rooms-Katolieke Kerk. En in hierdie stroom van protestantse kerke het jy nou veral die Lutherse kerk gevind, wat die navolgers was van Luther se leer. Maar daar was ook ander gereformeerdes, en veral in Switserland was 'n man met die naam van Calvin. En watter dorp of stad in Switserland was hy gewees? Wie weet? Genève. En daar vind ons dan die geboorte van die spesifiek gereformeerde kerk. Gereformeerd. Wat sê dit? Dit sê, ons keer terug na die Bybel. Ons keer terug na wat die Bybel vir ons sê. Ons keer terug na die vorm van kerkwees, soos die Bybel dit vir ons leer. Daarom hervorm, terug na die vorm wat ons in die skrif vind. Gereformeerde kerk. Hierdie gereformeerde kerk staan op 5 basiese beginsels. En dis die solas. En elke jaar hier in Oktober, dan hang daar 'n ander banier hier, of kanselkleed met die naam van een van die solas. Sola Scriptura, of die Bybel alleen, dis Latyn. Hoekom Latyn? Want Latyn was die taal van die kerk. Hulle Bybel was in Latyn gewees. En net om julle 'n idee te gee, baie mense het nie Latyn verstaan nie, die gewone kerklidmaat. Dink maar in Duitsland, waar Luther was. Hulle het nie Latyn verstaan nie. Maar die priester lees die Bybel in Latyn en hy preek in Latyn. En hulle sit daar en hulle verstaan nie, maar hulle gaan maar net deur die passies. Die hervormers het dadelik begin om die Bybel in die volkstaal te vertaal. Luther het die Bybel in Latyn gegee, en Calvin het die Bybel vertaal, Engelse het dit vertaal, en uiteindelik het ons ook ons Afrikaanse Bybel gekry. Maar goed, die Bybel alleen, sola scriptura, genade alleen, sola gratia, geloof alleen, sola fide, Christus alleen, solus Christus, en aan God alleen die eer, soli Deo gloria. Wat dit in wese beteken is, ons leer die saligheid uit die Bybel alleen. Die Bybel alleen is die woord van God, waaruit ons leer van ons verlossing en van ons lewe as Christene. Die Bybel leer ons word uit genade gered, nie omdat ons dit verdien nie. Uit genade. Wat beteken genade? Genade beteken, ek kry nie wat ek verdien nie. Ek verdien die ewige hel, maar ek kry dit nie. Inteendeel, ek kry wat ek nie verdien nie. Wat is dit? Die ewige lewe. Ek verdien nie die ewige lewe nie, maar ek ontvang dit uit God se hand. Genade alleen. Ek word gered deur geloof alleen. Die Romeinse kerk het geleer, ja,
Jy moet geloof hê, maar hierdie geloof kom van God, maar word versterk deur die sakramente. Eintlik is elke sakrament, en hulle het 7 van hulle, onder andere is die huwelik ook 'n sakrament. Elke sakrament is soos 'n bietjie 'n inspuiting wat jy kry, wat 'n bietjie genade in jou inspuit, en met hierdie genade wat jy deur die sakramente ontvang, kan jy volgens die wet lewe en verdien jy dus jou saligheid. Reformeerdes het gesê, genade alleen en geloof alleen. Geen iets wat ek moet bysit nie. Ek kan nie myself red nie. Ek kan net glo. Geloof is soos 'n bedelaar se hand wat hy uitsteek om dit wat die Here gee sy eie te maak. As jy 'n bedelaar daar langs die pad sit, en hy sit daar met sy hoetjie of hy steek sy hand uit, en jy besluit uit die goedheid van jou hart, ek gaan hom R10 gee. Jy haal die R10 uit en jy gee dit vir hom. En hy steek sy hand uit en hy vat die R10. Het hy die R10 verdien, net omdat hy sy hand uitgesteek het? Dis mos nou nonsens. Geloof is soos daai hand wat ek uitsteek om dit wat God vir my gee te ontvang. Ek verdien nie iets deur my geloof nie. Geloof alleen. Christus alleen. Nie Mohammed nie, nie Boeddha nie, nie die voorvadergeeste nie. Christus alleen red ons. En ek is geroep om as mense wat so verlos is, deur die Bybel alleen, die genade alleen, die geloof alleen, Christus alleen, tot die eer van God alleen te lewe. Nou, die gereformeerde leer handhaaf 5 belangrike leerstellings. Nou gaan hulle vir julle lees en dan gaan ek verduidelik. Die totale verdorwenheid van die mens, die onvoorwaardelike verkiesing, die beperkte versoening, die onweerstaanbare genade en die volharding van die gelowiges. Nou, dis groot woorde wat die meeste van julle seker nie verstaan nie. As baie van ons groot mense wat dit ook nie lekker verstaan nie. Wat beteken dit? Die eerste een beteken alle mense is verlore. Die mens het gesondig en is in die skuld by God en God se straf oor hom is die ewige verdoemenis en ek is totaal verlore. Ek kan myself nie red nie. Ek kan nie eers probeer om volgens die Here se wil te lewe. As jy gaan kyk na die 10 gebooie, jy kan nie sê, kyk, ek doen daarom so 6 van die 10 gebooie, so ek het 60%. In die skool is 60% baie, jy slaag. Maar by God het jy 100% nodig, en niemand van ons kan 100% leef nie. Daarom ons is heeltemal verloor. Maar God kom in sy genade en hy verkies sekere mense tot die ewige lewe. Nie op grond van wie hulle is nie, nie op grond van die geloof wat hulle eendag sal hê nie, uit vrye guns alleen, net hy weet hoekom hy hierdie mense kies. En vir hierdie mense wat hy uitverkies het, hulle verlos hy deur die werk van Jesus Christus. Jesus se verlossingswerk bevry hulle van die sonde. Ons leer nie 'n algemene versoening wat sê Christus het gesterf en daarom is alle mense nou maar gered nie. Nee, die wat deur Here uitverkies is, dis vir hulle wat Christus die prys betaal het. En die Here kom met hierdie verlossing na my toe deur sy Heilige Gees, en hy werk dit deur sy Heilige Gees in my. En ek kan hierdie werk van die Here nie teëstaan nie. Dis nie 'n geval van ek wat die deur van my moet oopmaak sodat die Here kan inkom nie.
Dink vir 'n oomblik daaraan, wat sou dit beteken? Dit sou beteken, in alle eerbied gesê, die Here staan op sy knieë voor ons en hy kom pleit by ons. Ag, wil jy nie maar in my glo nie? As dit die prentjie is, wie is die sterkere? Wie is die Here? Ek. Want die Here is nie magtig genoeg om my te red tensy ek sê ja nie. Die Bybel stel dit anders. Ek is op my knieë voor die Here wat pleit, Here, red my asseblief. En die Here doen dit deur die werking van sy Gees. En dan die laaste een, deur die Heilige Gees laat hy my ook volhard tot die einde van my lewe. Want sonder die werk van die Heilige Gees sal ons nie kan volhard. Dis hy wat ons oortuig, maar hierdie ding wat jy nou wil doen, is in stryd met die woord van die Here. Dis hy wat ons deur die sakramente versterk, ons geloof versterk. Dis hy wat ons laat volhou as hulle ons spot. Dis hy wat ons tot die einde van ons lewe, tot die dag wat ons doodgaan, sal laat volhard as gelowiges. Nou, kom ek vat saam. Gereformeerdes aanvaar die Bybel as die woord van God geïnspireer deur die Heilige Gees, wat daarom onfeilbaar is, foutloos is en gesagvol is. Wat die Bybel sê, sê God, en daarom is dit die hoogste gesag. As geen niemand wat bokant God is. Sy woord is wet en sy woord is opgeteken in die Bybel. Gereformeerdes sê ook, die hele wêreld, die hele heelal behoort aan die Here. Daar's nie 'n enkele duimbreedte in hierdie heelal wat nie onder die Here se beheer is. Christus regeer oral. Gereformeerdes sien die verheerliking van God as die hoogste doel van die mens. Hoekom is ons geskape? Om die Here te verheerlik, om hom te aanbid, om hom te loof en te prys, om tot hom te bid, om hom groot te maak. Dis ons hoogste doel. En ek doen dit deur my woorde en ek doen dit deur my lewe. Hoe ek lewe, verheerlik die Here. Gereformeerdes kom daarom ook in die erediens saam om God te ontmoet en hom in gees en waarheid te aanbid. Daarom is die erediens die hart van 'n gemeente. Ek sê altyd, dis soos 'n hart wat pomp. Wanneer die hart pomp, trek hy saam, hy trek die hart vol bloed, en dan pomp hy en hy stoot die bloed weer uit. Die erediens trek ons almal saam. Ons kom sit hier en ons word deur Christus bedien, deur sy woord bedien hy ons, leer hy ons, en dan stuur hy ons uit in die wêreld, om sy woord te gaan uitdra en uitleef. En volgende Sondag trek hy weer saam. En dan stuur hy ons weer uit. En so pomp hierdie hart die hele tyd. En nou verstaan julle, as ek nie erediens toe kom nie, as die erediens bywoning maar swak is, dan beteken dit, hierdie hart is siek. En hy moet aandag kry. So dink 'n bietjie daaroor. Ons kom in die erediens bymekaar om die Here te aanbid. Vir gereformeerdes is die kerk 'n liefdesgemeenskap waar ons regtig vir mekaar omgee. Hier stel ons belang in mekaar. Hier ken ons mekaar se name. Hier praat ons met mekaar. Hier kyk ek 'n ou in die oë en ek sê vir hom, "Hey ou, hoe gaan dit met jou? Hoe het hierdie week in die skool gegaan? Vertel my 'n bietjie." Ons stel belang in mekaar. En as jy sien iemand is 'n bietjie af, hy loop met 'n lang gesig rond, dan gaan jy vir hom vra, "Wat's fout? Kan ek jou help? Kan ek vir jou bid?" Ons gee om vir mekaar.
En as ek sien iemand is siek, dan gaan besoeke kom. En as daar dalk iemand is wat swaar kry met geld en nie altyd genoeg het om te eet nie, dan gee ek. So sorg ons as gemeente vir mekaar. En dan die laaste, gereformeerdes verstaan ook dat dit hulle roeping is om die evangelie uit te dra aan die hele wêreld. Dis waaroor vanmôre se preek ook gegaan het. Hierdie evangelie moet die wêreld deur. Maar daar's soveel mense in jou skool, maatjies saam met jou in die skool, wat die Here nie regtig ken nie. Hulle is nie so bevoorreg soos jy om 'n pappa en 'n mamma te hê wat glo in die Here en wat jou sonndagskool of verbondsonderrig toe bring. Dis mense wat nooit eers in 'n kerk kom nie. Sondag is vir hulle 'n dag om te gaan ontspan. Mense wat nie die Bybel ken nie. Hulle weet nie eens wat staan in die Bybel nie. Dis jou verantwoordelikheid, sê die Here se woord, om bietjie met hulle te gesels, vir hulle te vertel hoe wonderlik is die Here en dat hy sy seun gestuur het om vir al ons sondes aan die kruis te sterf. Omdat ons in hom moet glo. Dis ons roeping. Dis wat 'n gereformeerde kerk beteken. Ons kan lank nog daaroor praat. Maar dis wat die AP Kerk Pretoria Oos is, 'n gereformeerde gemeente van ons Here Jesus Christus. En daarom sluit ek af deur te sê, wees 'n trotse en 'n meelewende lidmaat van die AP Kerk Pretoria Oos. Meelewend beteken, ek is betrokke. Ek kom gereeld verbondsonderrig toe. Ek kom gereeld erediens toe. Ek woon die aksies by. Ek neem deel. Ek staan nie daar eenkant nie. Ek neem deel. En so bly ek warm vir die Here. Baie van julle het al 'n vuur gesien. As jy braaivleis vuurtjie aan die brand steek of so iets, en jy haal 'n koeltjie uit. Koeltjie wat rooi gloei en jy sit hom daar eenkant. Hierdie koeltjies bly gloei, maar hierdie een raak al hoe dowwer tot hy doodgaan. En so is dit met gelowiges. As ek deel is van die gemeenskap van die gelowiges, dan bly ek lewend en vurig vir die Here. Maar as ek my onttrek, kort voor lank, dan raak ek lou en koud en afsydig. Wees 'n meelewende lidmaat van die AP Kerk Pretoria Oos. Dankie dan.